약속은 그만 오늘 이 말은 악만 Dirty river on the water Dirty if the drunk swan It was a lot by station It was a lot by train Storm geloof om de bruggen scheel en die meeste dingen kan ik bepalen over die weg waar je daar is van. Het was al een seks en zat in zijn klauwen een Ilamse kamp een Ilamse kamp Het was al een kerk en het was al een kroon Langs die Devilse vier op die Engelse spoor. En die meeste dingen kan ik bepalen over die way. Waar die daar is van. Kan ik bepalen over die weg waar die daar is van was al in die gaten op die rode tapijt bij die voordeel Ik was al samen konings en ik was al samen slaven. Ik heb al gebibbel en ik heb al gegeven. En die mooiste dingen kan ik bepalen. En die meeste dingen kan ik bepalen over die way waar die daar is van. Jij een mooie story over IJsland. Ik heb ons inderdaad het ons gespeeld met Rian Malan en Jacob Bota. Ons het so
vertoning gehou, Kom tot Rus. Toen ons nou besluit het, ons gaan nou die vertoning, ons gaan nou die plakkaat maak van die vertoning. Toe het, Rian, wat was daai tyd die ding geweest wat nou allemaal so siek gehad het, varkgriep? Toen kon Rian nie opdaag vir die plakkaat nie. En toe het ons foto die gaan neem van die plakkaat net met ek en Jaco. Daar so by 'n grafsteen in 'n Wespark begrafnis is nou waar ons ook nou vir Gideon van wat nou help met die wasgetlei en so opnames ontmoet het daar so in 'n grafplaas. Ja. Maar Gideon het nog geleef nog daai. Rian was lewendig, maar ons het maar ons het nou besluit, jy weet, tussen Rian het nou varkgriep, so vir Inke is nou ons nou kaartjies moet verkoop kry, jy weet, hoe moet ons nou sê in memoriam Rian Malan. Dit is nou. En met die vertoning het ons nou daarso toe speel ek nou hierdie liedjie vir Jaco Botha en hy het onmiddellik gesê nee, hierdie sang, as hy nou 'n album maak, dan moet hierdie sang nou op sy album wees. En die opname van daai liedjie op die Wasgoedlyn volume 1 CD is die weergawe wat jy gesing het. Ja, en later van tyd Jaco Botha bysing. Ja. En op daai liedjie is daar ook die voetspore van ons groot boerboel. Onthou jy wat so geloer het op die naals wat so op die teelvloer loop terwyl jy gespeel het. Ek kan nie onthou daar hoe kom, maar jy trek klavier ook op hom gespeel. Ek het trek klavier op hom gespeel. Ja, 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 dis dit. Daar was op daai sang was daar jy wat sing en gitaar speel en dan het ek die trekklavier gedoen en dan natuurlik Jaco Botha se stem en dan die honde se loop en die reën wat val. Ja, en dis dit. Dit is dit, dis hoe dit hoort. Ja. Vir die Wasgoedlyn, Bagger Snel.